So John, dag 1. Hoe voel jy? Dit is 2020-03-27-6-16. My tot is nie styf. So, ek dink andersins behalwe dit is ek maar dit is wat dit is, bro. Dit is nie 'n Saterdag nie, dit is nie 'n aftak. So vertel die mense, jy moet hoekom is dit nie vir jou 'n aftak nie? Ek werk. En jy moet ingaan. Ek moet ingaan. Ek die polisie gaan my aftrek en my rybeel waarskynlik. So, hoe voel jy oor die hele corona situasie? Ek dink nie ek het dit nie. Is jy seker? Jy het 'n bietjie snaaks. Wat is jy broos? O, warm. Ek kry warm oor, maar ek dink nie ek het dit nie. Ek dink jy maar iets. Oe, en jou hoes, is hy droog of nat? Ek kan ek sê nat. Oe, shit. Ja, lekker. Maar daar is die lekker type nat. Daar is jy stijf. Hoi. Right, okay, tot later. XO. Kom som kaai. Gotcha. Okay, tot morgen toe. Tot morgen toe. Sê bye vir die mense. Bye bye, mense. Don't need to send me your heartbeat. Dummy with the rapture and the reverend and the right.